trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre, baie welkom by ons oggendoordenkings. Baie dankie dat jy saam met ons tyd spandeer en ek hoop jy het 'n great naweek sover. Ek hoop jy geniet dit. Ons tema vir hierdie week is hou moed en ek hoop dat die Here jou bemoedig het hierdie week en dat hy die mense om jou kon bemoedig. En ek lees graag saam met jou Filippense 3 vers 13 en 14. En dit sê: Broers en susters, moenie my verkeerd verstaan nie. Ek wil nie maak asof ek die een is wat volmaak is nie. Alles behalwe dit, maar ek gee alles om so te probeer wees. Daarom steer ek my nie meer aan my verlede en al die dinge wat toe skeef geloop het nie. Soos 'n atleet wat sy oë net op die wenpaal hou, so span ek alles in my in. Ek wil die prys aan die einde kry. God self sal die prys uitdeel en my dan na hom toe roep, omdat ek aan Jesus behoort. Ag, hoe dikwels kry ek en jy nie onsself op hierdie plek nie, wat ons terugkyk. Dalk het jy soos ek nie te lank terug nie, baie swak besluit gemaak finansieel en nou sit jy met die resultaat daarvan. Dalk het jy 'n koopie gemaak wat jy nie moes nie, dalk het jy iets aangepak wat dalk die verkeerde ding was, dalk het jy in die verkeerde verhouding ingeklim, dalk het jy ding gesê, ding gedoen, die laaste jaar, 2 jaar, 10 jaar, ek weet nie. Soveel mense sit met soveel verwyte as gevolg van hulle verlede. Die realiteit is, ek en jy kan niks omtrent doen nie. Ons kan die Here vra om vergifnis. Hy sê hy is getrou, as ons dit bely en hy vergewe ons. En wanneer hy ons vergewe, dan is dit dit. As ek konstant wil terugkyk na my verlede en die dinge wat ek gedoen het, dan gaan ek val oor die dinge wat voor my lê. Sien, daar gaan altyd moeilike tye in die lewe wees. Hoe ons dit aanpak, dit kan ons egter verbeter. Ek kan niks doen aan my geskiedenis nie, maar hoe ek my toekoms aanpak, daaroor het ek nogal redelik baie beheer. Ek weet wat om nie te doen nie, ek weet ek het foute gemaak. Maar wanneer ek uit 'n plek uit leef van, ag, ek het dit gedoen en ek het dat gedoen en ek is maar so sleg en, wil ek vir jou sê, een van twee dinge gebeur hierso. Of jy het nog nie om vergifnis gevra nie, of die duiwel is besig om vir jou te lieg. Want as die Here sê, hy vergewe ons, dan sê hy skei dit so ver as die ooste van die weste. Hy sê, hy gooi dit in 'n see van vergetenis, hy dink nooit weer daaraan nie. Hy sê, hy was ons so wit soos wol. So die manier hoe Christus my en jou sien, wanneer hy ons vergewe het, is beeldskoon, is mooi, is sy kind. Hy dink nie terug en dink, oh, hier is daai kind wat X en Y en Z gedoen het, ruk terug en ek kan nie glo hulle daai tyd dit glad nie. Die Here kyk na ons en hy sê, hier is my kind. En hy kyk saam met ons na die toekoms, nie na ons verlede nie. Ek en jy moet nie toelaat dat ons verlede en die dinge wat ons gedoen het, en ek weet nie van jou nie, ek het al dinge aangevang in my verlede. Ek is glad nie trots daarop nie, maar ek het die Here gevra om my te vergewe en hy het. Wil jy nie vandag saam met my bid en die Here vra om jou te vergewe, om jou vry te spreek van die dinge wat jou vashou uit jou verlede nie? Mag ek en jy nie terugkyk en val oor die dinge voor ons nie. Mag ons oog op hom hou. Kolossense 3, die Here sê, fokus op die dinge daarbo, op hom, nie op die dinge op die aarde nie. Kom ons hou ons fokus voor ons, daar op die wenpaal, soos wat Paulus vir ons beveel hierso. Kom ons bid saam. Vader, ons loof, ons prys en ons eer U. Here, en dankie, dat wanneer U na ons kyk, Here, nadat U ons vrygespreek en vergewe het, Here, dat U 'n nuwe skepsel sien, dat U kind sien, Here. In ons skuld, Here, dat U ons mooi sien. En ek bid dat ons daai selfde bril sal aanhê, Here, in die manier hoe ons onsself ook aanskou. Here, dankie dat U ons vergewe en verlos van ons verlede, die dinge wat ons gedoen het, die dinge wat ons vashou. En dan bid ek, Here, dat die vyand nie na ons toe sal kom met leens nie, Here, dat ons dit nie sal aanvaar nie. Here, U sê in die woord, who the sun sets free is free indeed, Here, en dankie dat U die een is wat ons vryspreek, wat ons vrymaak. Dankie dat ons uit daai plek uit leef, vrygemaak, vrygekoop deur U kosbare bloed, Here. Here, dankie dat U nie verniet vir ons gesterf het, Here, maar dat ons verlos is van dit wat ons verlede ons in vasgehou het. En dat ons kan leef, Here, met 'n toekomsverwagting, met die wete. Here, U is daar. U berei 'n pad vir ons voor, Here. U stap saam met ons. Ons wandel in en deur die Gees. Ons loof en ons eer U daarvoor, Here. Here, ek bid elke persoon wat vandag vaskyk, Here, dat ons dit vandag hier nou los, Here. Dat ons nie meer terugkyk in ons verlede nie, maar dat ons in 'n toekoms inkyk, Here, met die wete en die hoop, dat U is reeds daar, Here. Ons stap hierdie pad saam met U. Daar's groot dinge wat U vir ons bestem, wat nog vir ons voorlê. Ons loof U daarvoor, ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Dankie dat jy hierdie week saam met ons tyd spandeer het. Dit was baie lekker geweest vir my. Ek hoop jy het deur die woord van die Here bemoediging ontvang. En ek wil jou uitnooi, as jy voel jy gaan deur 'n ontsettende moeilike tyd, dalk sukkel jy met 'n depressie, dalk is daar iets wat jy voel, gebed wil net nie vir jou oplos nie. Ons wil saam met jou bid. Ons is nie 'n gesiglose kerk nie. Stuur asseblief ons 'n boodskap.
As jy nie hierop wil kommentaar lever op hierdie ding wat jy sien op Facebook of waar ook al nie, stuur vir ons in ons inbox boodskap daarso op Facebook of waar ook al. Ons sal graag saam met jou bid. Ons het mense, ek self, ons kyk uit na jou gebedsversoeke, al hierdie klas van dinge, en ons wil graag saam met jou bid en een pad saam met jou stap. So ek moedig jou aan. Moet asblief ook nie vergeet van ons diens môre nie. Dienste is 9 uur die oggend, is ons eerste diens, en dan ook ons vibe aandiens om 5 uur die middag. Gaan lekker wees, ons gaan lekker die Here aanbid, awesome boodskappe wat vir ons voorlê, en ons weet die Here kom deel met ons iets massiefs weer hierdie naweek. Mag die Here jou seën, mag jy altyd hoopvol wees, mag jy op hom vertrou en op hom alleen. En mag die Here vir jou groot deure oopmaak. Die Here seën jou en met 'n fantastiese week verder. Totsiens.